Thank you for calling if it could place what you want. Ons is nog nie oop nie. Oom Tiger. Oom Frik. Nee, jammer, hy is nog nie hier nie. Hou net aan. Ek soek net iets om mee te skryf. Exotic erotic dancing, call Randy Man. Ja, Tabo. Ja, oom, praat maar. 442 669 Pretoria, vra vir Coco. Okay, ek sê vir hom. Ja, wat? Mandy se nommer. 4546969. Plesier oom. Okay, bye. How's it, Vienna? Ons is nog nie oop nie. Ek weet, ek het net vir julle die goeie nuus kom vertel. Wat se nuus? Sien jy dit nie? Jy het gewig verloor. Civilian. My ring. Ek het promotion gekry. Ek is nou 'n sarge en my call sign is nie meer 07 nie, maar 06. Geluk. 06. Thanks man, noem my liewer sarge. Nou kan jy dit seker bekostig om my die R30 terug te gee wat jy my skuld, sarge. Einde van die maand. My volgende promotion is natuurlik lieutenant en dis dieselfde as 'n graad. Die is dieselfde as 'n technikon diploma. Ek sal like om enige diploma te kry. My ouers sal so trots wees op my. Moet sien hoe check die goose in my rang. Dit doen iets aan hulle. Enigste sertifikaat wat ek ooit gekry het, was 'n groen een in standaard 1 by 'n kunstwedstryd vir voordrag, 'n sertifikaat van meriete. Ek dink ek moet 'n party reël om my promotion te vier. Miskien kan ek hom Vetkoek se arm draai laat ons die party net hier gooi. Ek kan die resitasie nog goed onthou wat ek moes opsê. Help veel ek onthou dit nou. Moes die rabbi verhoog hier voor al die mense gestaan het dit onthou het. Hoorie, ek sal later weer 'n draai maak. Sarge kan nie op die eerste dag laat wees nie. 06, ek herhaal 06, reporting for duty, over, Skadover. Gerrit het 'n goue sertifikaat gekry, Martin ook. En Tabo en Tommy elkeen 'n silwer een. En ek 'n groene sertifikaat van meriete. Die sinagoge is volgeprop met mans met swarte kuiltjies op. Die horing blaas, die kantor sing en elkeen dink sy eie ding. En net daar hak ek vas met 'n grin op my bakkies wat lyk asof ek in my broek gebollie het. Plaas ek shut up en loop, maar nee, ek maak my eie woorde op. Die kerk is ook net so vol met 'n handvol grys uit die handamp. Die dominee speel gitaar. Die gemeente klap hande en dans met mekaar. En ouma en oupa sit op die stoep. Is ten minste 'n silwer een werd bliksems. Jy was privileged. By ons kunstwedstryde het ons geen sertifikate gekry nie. Daar was net gesê, "Hi, maar jy's ou gat, hier's vir jou 'n lollipop." Die goue sertifikaat wenners het ure kleure gekry. So 'n balkie op jou baadjie voordrag. Ek moet nou gaan. Wil nie vir die gewone kitskonstabels 'n bad example wees nie. Hoorie, het al die kinders, selfs die wat hulle woorde vergeet, ook lollipops gekry. Almal. In belang van wêreldvrede het ek besluit om na kliniek toe te gaan. Gaan daar kyk na 'n film oor die geboorte van 'n baba. In detail, hulle wys alles. Weet tantie Poppie dit? Maar sy gaan saam. Sy dink ek kan dit nie vat nie. Maar sulke goed worry my mens nie. Het hierdie flieke ouderdomsbeperking? Tuurlik, ek sou so dink. Nee, dis dan 'n 'n Mediese kunsfilm. Was Bobo. Sy moet nie laat wees nie. Poppy is nou hier en dan moet ek waai. Haar ma het gebel, daar's 'n probleem. Wat is dit die keer? Nee, Bobo het die naweek 'n liefdesteleurstelling gehad, want haar lover Rahul is mos met Spiros se dogter getroud. So wat? Soos ek verstaan het Bobo nie veel vir hom gevoel nie. Soos ek verstaan het hy meeste van die voelwerk gedoen. Hy, ons werk hier met kos. Bobo kon die spanning nie vat nie, toe vat sy die bus Durban toe. Maar jy kan mos nie alleen nie. Dit beteken dat ek onmoontlik nie saam met Poppy na die kliniek toe sal kan gaan nie. Hoe lank gaan sy weg wees? Tot volgende maandag. Is nie te lank nie, ek is seker Poppy sal verstaan. Maar sy het nou net so Ellen gevra om ons te kom uithelp. Hoekom? Sy wou ons seker nie drop nie. Maar nou drop sy my. Ek dog oom sê oom worry nie oor sulke goed nie. Ek is net nie lus vir fliek vandag nie. Amper vergeet ek. Oom Tiger het gebel. Hy sê oom moet daai nommer in Pretoria bel. Dis Lofte se kaartjieskantoor. Vra vir Coco. Sy werk met die seisoenkaartjies. Sy sal vir oom kan help. Oké, dankie. Ek sal later bel, na die film. Hallo strangers. Toe Bobo my vra om die weekie te kom help, was ek so opgewonde soos 'n bakvisie by 'n bikini kompetisie. Ag, net om bietjie weer uit die huis uit te kom, make-up aan te sit, mense te ontmoet, bietjie te flirt. Ag, se hel om heeldag met doeke en bottels agter babies aan te hardloop. Mens raak soos 'n robot, blaas. Jou verstand skakel af. En toe het jy en Gawie 'n tweeling. Ja, hulle is al amper 'n jaar oud. So sweet. Maar hulle maak my mal in daai huis. Laat Gawie bietjie suffer. Mans weet mos nie wat dit is om babies op te pas nie. Ek weet nie eens wat jou seentjie se name is nie. Ons het hulle maar na Gawie se pa vernoem. Phoenix in Arizona. Is dit Gawie se pa se naam? Nee, maar hulle het dieselfde van Moerdijk. Ah, sy. Geniet dit. Ek hoop julle wen vanmiddag. Okay. So Ellen. Oh, so lekker om weer tussen groot mense te wees. Slag 'n intelligente gesprek te kan voer. Plaas om heeldag te moet skree. Moenie! Jy moet liewer nie die customers vetkoek vir hulle in sulke klein stukkies neem. Dit is presies wat ek gesê het, 'n robot. Sorry. Mors jy nie jou kos? Is jy reg om te gaan, frikadel? Hi, Sue. Dis lekker om jou weer te sien. Kyk net waar staan die boepie al. Is jy seker dis jou eie? Natuurlik, Sue Ellen. Ek wonder baie keer oor myne. Oef, lelik, hy mensdom. Gawie se familie is mos sulke lelike mense. Daar van die Noord-Kaap af. Gaaf, vreeslik lelik. Ek moet seker dankbaar wees, daar's net een hier in en nie soos die verrassing wat jy gekry het nie. Maar Poppy, ons werk hier met kos. Kry jou sleutels, ons moet ry. Man sal nooit verstaan nie. Ek het een van daai nuwe keisers gehad, 'n bikini kat. Ag, net so ou lyntjie, mens sien dit skaars. Was jou man daar? Ek en Frik stry nog. Hy sê hy weet nie of hy dit sal kan uitstaan. Gawie was daar, maar useless. Eers raak hy hysteries, toe moes ek hom 'n paar taai klappe gee. En toe pas hy uit. Laaste klap was per ongeluk met 'n toevuis. Frik moet daar wees. Ek gaan nie alleen deur hierdie ding nie. Ek is so vies vir Gawie. Ons het nie eens een foto nie. Toe hy val, toe val hy die kamera flenters. Nee, ek glo nie ek wil 'n kamera naby hê nie. 'n Geboorte is te persoonlik. Ons weet nog nie eens of ek daar sou kan wees nie. Jy gaan. Nee, kyk, as alles nou eers verby is en ons weet alles is alright. Ja, of hy laat hy nou al sy vingers en tone en al daai ander goed hê dan. Dan sê ek begin kiekies vat. Kom, ons gaan laat wees. Is julle seker julle sal kan cope sonder my? Ja, kom Frik. Jy gaan aan oor laaitjie, laaitjie. Wat as dit 'n dogtertjie is? Nee, ek worry nie, solank sy nie omgee as haar naam Naas is nie. Borsie, bring my ijskriem toe. Oké, wat 'n flavour is om Frik al weg. Ja, maak dit 2 scoops, rum en raisin. Oké, maar ek skryf dit op. Hi, Vetkoekpaleis. Gawie. Nou maar waar sit jou oë? Jy het seker weer video's gekyk. Ek is nou daar. Ek moet onmiddellik huis toe gaan, daar is 'n krisis. Wat 'n krisis? Dis 'n noodgeval. Ek het vir Bobo gesê ek sal hier kom help, maar my kinders kom eerste. Phoenix het vir Arizona met 'n battery op die lip gegooi. Miskien het 'n paar steke nodig. Gawie dalk ook as ek met hom klaar is. Maar nou sit ek met 'n krisis. Hallo ma. Wat bedoel sy net nee? Sheridan! 06! As my baas my vang laat ek hierso werk terwyl ek eintlik daar buite moet loop en niks doen nie, gaan hy vir my demote. Dis net omdat hom Frik terugkom, hulle behoort nou enige oomblik hier te wees. Is julle doodseker julle wil hierdie peri-peri mince hê? Ja, oom. OK, moenie sê ek het julle nie gewaarsku nie. Dankie, oom. Lekker groot vulle skoene wag tot daai peri-peri begin praat. Hou asseblief net so. Exotic erotic dancing, call Randy Mandy. How's it, auntie? Vienna, ek's weg, oom Vetkoek's terug. Waar is my hokkie-tokkie? Hier, hallo auntie Poppie, waar is hom Frik? In Itoti, kom gee, ek moet wy. 0706 to Enterprise. Beam me up, Scotty! Waar is Sue Ellen? Daar was 'n probleem by huis met haar kinders. Sputnik het vir Arizona geklap te slukke 'n battery en so iets. En toe kom help Sheridan. Ek moes 'n plan maak. The show must go on. Ek weet nie wat Frik met jou sou gemaak het nie. Hoe was die fliek? Opvoedkundig. Ag, wil jy nie vir my 'n bietjie tee bring nie asseblief? No problems. Film het my nou lanklaas so ontstel. Ek het amper uitgepas. Iets vir jou. Nee, dankie. Ek weet nie of ek daai dag wat ons baby kom beskikbaar sal kan wees. Jy sal, dik Frik. Het die film jou ook ontstel? Nee, Wat dan? nou is nie die tyd of die plek om daaroor te praat nie. Waar is Worsie? Ek is terug. Is alles alright hier? Natuurlik, want die Poppie se tee. Dink oom die plek sal uitmekaar val as oom nie is nie. Kom is almal so aggressief teenoor my vandag. Miskien omdat jy so agterbaks is. Jy was heeltemal alright in die kar, selfs vriendelik. Is dit weer die hormone wat so te kere gaan? Nee, Frik, dis eerder jou hormone wat te kere gaan. 'n Mens kan 'n man mos ook nie vertrou nie. Waarvan praat jy? Ek het mos gesê die nou nie die hier nie. Poppie, sê my net asseblief, wat is dit wat jou so so liderlik omkrap? Is dit iets wat iemand verkeerd gedoen het? Nee, Frik, dis iets wat jy verkeerd gedoen het of nog gaan doen of ag, ek weet ook nie. Sorry. Ek het net my oë toegeknyp toe hulle die naalstring knip. Maar vir die res het ek alles gesien soos ek jou beloof het, of ek nou daaroor gaan nagmerries kry of nie. Dit gaan nie oor die film nie. Ek is ontsteld hieroor. Het uit jou baadjie se sak geval. Wat is dit? O, dis niks. Ek wil vir my en my pelle seisoenkaartjies kry. Seisoenkaartjies. Ja, baie goedkoper as om elke keer te moet betaal. Wat? Maar mens kan dit seker van 'n man verwag, nou dat sy vrou soos 'n bus lyk. Moenie verbaas wees as jy vanaand by die huis kom en ek het my goed gepak en geloop nie. Jy's net so kommend soos jou pelle. Poppie, wat? Die dokter het gesê ek moenie worry as sy so skielik onredelik raak nie. Exotic erotic dancing, call Randy Mandy. Ek gaan daai laaitjie verwrig. Laat. Poppie, Poppie, waar? En nou 10 minute voor rush hour en ek sal weer alleen. Ma, luister net eers voordat ma die foon neergooi asseblief. OK. Ma, kan ma dit in ma se hart vind om ma se enigste seun vir 'n uur of 2 in die winkel te kom uithelp? Nee. Sheridan 06 Oom Frik, Kom bys toe. Toe, move it voor ek kwaad word. Vir my lyk dit asof ouma klaar kwaad is. Asseblief, Frikadel. Nee, wag. Wie se handskrif is dit? Ek weet dis nou nie eintlik skoonskrif nie. Wie se handskrif is dit? OK, ek weet ek skryf soos 'n krap. Ek is skaam om te erken dis myne. Sien jy? Dis sy handskrif. Hy skaam om te erken dis sy handskrif. Hy skryf soos 'n krap. Ek het gehoor, Frikadel. Die hele Nigel het gehoor. Wat staan daar? 442 669 Pretoria vra vir Kouka. En wat beteken dit? Ek het ouma gesê. Sê weer dat Auntie Poppy ook hoor. Dis 'n boodskap van oom Tiger af. En wat sê die boodskap? Dat oom vir Milo by Ellis Park moet bel. Koukou by Loftus. OK, Koukou by Loftus. Oom maak my senuweeagtig. Oom moet haar bel vir seisoenkaartjies by daai nommer in Pretoria. Nee. Seisoenkaartjies vir rugby. Ek sal 'n bietjie my skrif oefen. Dit het niks met jou skrif te doen nie, Worsie. Nee, dit het te doen met wat hier voorop is. O, moenie daaroor worry nie. Dis die enigste stukkie papier wat ek kon kry om op te skryf. Wie se kaartjie is dit? Mandison, baie oulike danseressie, vreeslik double jointed en soepel. Sy kan 'n bommelakiesie maak en in die Splitsland. Nee, wat ek bedoel is, hierdie kaartjie sommer hier iewers in die winkel rondgelê, dalk naby die til. Ja, auntie, naby die til. Jy het dit sommer nie daar gelê. Nee, ek het dit naby die til in my broeksak gekry. Wie het die kaartjie vir jou gegee? 'n Baie goeie vriend van my, Thabo Nel. En jy kla oor my vriend. Kyk wat se vriende het hy. Ja, goed. Miskien het ek te gou die verkeerde afleidings gemaak. Dis deesdae nie vir my so maklik om my emosies te beheer. Maar is alles nou alright, Pop? Ja, sorry. Ja, jy weet mos ek sal my nie ophou met sulke common rubbish nie. Veral nie nou nie. Mandy is Thabo se niggie. Sy eet baie kierie. Sy het sulke kort swart hare. Oom ken haar. Sy is een wat wou toets of oom Kilierag is toe sy spring. Môre Worsman. Dink oom. Oom kan sommer net 'n bol deeg soos 'n prop in my mond druk en daarmee wegkom sonder om eens te sê oom is jammer. Jammer, Worsie. OK, ek bly dis nou agter die rug. Hoe voel aan die Poppy vanoggend? So. As 'n vrou verwag, raak hulle baie moeilik. Jy mag geduldig wees en mooi na hulle kyk. En liewer jou bek hou. Weet Auntie Poppy oom praat so uit die huis uit. Man, ek praat in die algemeen. Ek en Poppy is baie gelukkig getroud. Meeste van die tyd. Soms. Nie gisterand nie. Oom alweer vir arme Auntie Poppy ontstel. Maar net oor ek 'n seisoenkaartjie wil koop vir die rugby by Loftus, is nie te sê ek gaan nou elke Saterdag. Is net vir die belangrike wedstryde. En net wanneer Poppy en die baba my nie by die huis nodig het. Môre mense, moenie paniek nie. Vandag is ek heeldag hier. Ek het kinders na my ma toe gevat. Gawie kon gisterand nie genoeg om verskoning vra nie. Hy het my full body massage gegee. Tingle nou nog. Is Sputnik en Las Vegas alright? Dis Phoenix in Arizona, pampoen blaas. Ja, wat kinders is mos maar so geniepsig. Arizona het twee steke en net so 'n dik lip. Phoenix se boude brand so bietjie. Het jy hom gewiks? Hy het te veel orange juice gedrink, nou het hy acid tummy. Hey, dis werk jy moet kos. Wag tot die baby eers daar is. Al die queasiness verdwyn vinnig as mens eers moet begin doeke omruil. Ek het 'n idee. Voer hom net poeiermelk en hoef hom net af te stof. Julle nie werk nie. Hallo Vetkoekpaleis. Oh, hallo Tiger. Ja, jy en die ouens maar vir julle gaan seisoenkaartjies kry. Moet die baba wat op pad is, lyk dit nie of ek die volgende paar seisoene by Loftus gaan uitkom. Ja, is soos iemand wat 'n houtpen deur my hart druk. OK. Bye. Kan dalk maar die rugby op TV kyk. Ah, vergeet dit. Phoenix in Arizona gaan die dak af as daar enigiets anders behalwe cartoons op TV is. Wat probeer jy vir my sê? Maak nie saak wie in die huis wat op TV wil kyk nie. As 'n baby besluit dis tyd vir Bugs Bunny, dan is dit. Vetkoekpaleis, hallo. O, hallo Ella. O, dis gelukkig. Hy is hier. Dan kan jy hom sommer self vra. Waar is die telefoon? Dis jou ma. Sy wil weet of Ek wag al lankal vir hierdie kans. Nee. Sy bietjie van haar eie medisyne proef. Voel het om sommer net so afgejak te word. Jou pa het in 'n raffle by die werk 'n CD-speler gewen. Sy wou net weet of jy dit nie dalk wil hê nie. Wat sê die dokter? Is alles alright? Ja, jy moet volgende keer saamkom. Ek het die hartjie sien klop. Nooit. Waar? Op die skerm, ultrasound. Kyk. Hier is 'n foto van ons baba. Hoe werk dit? Ek verstaan nie mooi nie. Daar, kyk. Daar is ons baba en daar is die hartjie. Ek kan nie uitmaak of dit 'n laaitie is nie. Mens kan dit nog nie sien nie, frikadel. Eers oor 'n maand of so. Maar ek wil nie weet nie. Ek moet daai kamer uitverf. Ek wil dit nie 2 keer doen nie. Miskien is jy reg. Dan kan mens ten minste nou al die regte kleertjies en goedertjies koop. Ek wil jy sê jy moet saamkom, hulle die oulikste ou baba goedjies by Preggerama. Ja, by Rugby World het hulle sulke klein babygroutjies in provinsiale klere met die nommer agterop als. Ja, en 'n titi-bottel wat lyk soos 'n bierblik. Ja. En sulke oulike klein rugbyballetjies. How's it nou, vetkoek, auntie? How's it? Lyk dit. Die striepe pas seker by my oë of hoe? Ja, ons het gehoor. Geluk, Sarge. Geluk, Sheridan. Dankie, dis is hoekom ek oom se arm wil kom draai. Ek beplan 'n party en ek het gereken die joint sal die beste daarvoor wees. Ja, ons huur die joint uit vir partytjies, maar julle koop die drank hier. Nee, maar bakgat. En dan het ek ook gedink sien dat julle die goose aanbeveel dat ek haar kry om hierso vir ons 'n show te kom gooi. Watter goose wat hulle aanbeveel? Mandy Nel. Sy doen exotic erotic dancing. Nie hier nie, oor my dooie liggaam, dik frik. Maar julle adverteer daarin. Sit daai kaartjies in elke takeaway pakkie. Ons doen wat? Bossie, kom hier. Ja, oom. Nee, maar oom, jy het my so kielerig gesê. En nou so 'n glipsie oom. Ek het so gedink. Van wanneer af sit jy Mandy se kaartjies in ons takeaways? Julle weet al, sy's vreeslik dankbaar. Sy sal vir 'n maand vooruit bespreek. Jy hou onmiddellik op daarmee. Die Vetkoekpaleis is nie 'n poskantoor vir danseresse se visitekaartjies nie. Ek wil nie my besigheid aan so iets koppel nie. Hier eet families hierso. Kerkmense ook. Sies. Auntie Poppy is baie kwaad vir jou. Auntie Poppy? Ja, Worsie, sies. Ja, Vienna, sies. Sies, jou klein pervert. Blaas. Jy is 'n boelie. Ek? Sorry mense, sorry, maar julle is al 'n uur oor die tyd wat julle bespreek het. Ons moet nou toemaak. Ons kan altyd die party in my flat gaan voortsit. Follow me. Laat waai maar daai balke toe. Ja, hy sal kyk. Môreoggend 7:00 bel ek hy luitie wakker. Dan kan ek hom help skoonmaak. Jy is seker gedaan. Jy moet dit nou kalm vat. Kry jou jersey dan gaan ons huis toe. Hier. Ek wou dit eers by die huis vir jou gee, maar nou is ook 'n goeie tyd. Wat is dit? 'n Seisoenkaartjie vir loftes. Ja, ek en die baba wil jou nie elke Saterdag onder ons voete hê nie. Ek weet nie hoe om vir jou dankie te sê nie. Ek weet.